Welkom by ons verkenning van organisatoriese strukture vir projekbestuur. Ons sal bespreek hoe verskillende strukture kan optimaliseer projekprestasie en hulpbronbestuur, wat jou help om die mees effektiewe benadering vir jou projekte te kies. Funksionele strukture bied gespesialiseerde kundigheid wat doeltreffendheid binne departemente verbeter. Hulle verskaf duidelike loopbaanpaaie en maak voorsiening vir doeltreffende hulpbrondeling, wat hulle maak ideaal vir projekte wat diep spesialisasie en hulpbronbestuur vereis. Geprojekteerde strukture fokus spanne op spesifieke projekte wat sterk toewyding en aanspreeklikheid verseker. Hierdie struktuur gee projekbestuurders volle gesag, wat lei tot beter besluitneming en buigsaamheid in die aanpassing by projekveranderinge. Matriksstrukture verbeter samewerking tussen funksionele en projekspanne en bevorder geïntegreerde oplossings. Doeltreffende hulpbronbenutting en dinamiese bestuur moontlik maak, aanpas by huidige projekbehoeftes en prioriteite. Saamgestelde strukture bied aanpassing, afstemming op organisatoriese behoeftes deur die sterkpunte van verskeie strukture te benut. Bied veelsidigheid en strategiese belyning, optimaliseer hulpbrongebruik en projeksukses te verseker. Ten slotte bied elke projekbestuursorganisasie struktuur funksioneel geprojekteerd, matriks en saamgestel, duidelike voordele soos gespesialiseerde kundigheid, gefokusde aandag, verbeterde samewerking en aanpassing. Begrip van hierdie voordele help om die geskikste struktuur te kies om projekdoelwitte te bereik en algehele doeltreffendheid te verbeter. Dankie vir die kyk.